Jou daaglikse CLF inspirasie. Bly vol moed. Daarom, liewe broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie tevergeefs is nie. 1 Korintiërs 15 vers 58. Hier in die laaste deel van die brief aan die Korintiërs skryf Paulus aan die mense om hulle moed in te praat. Hy vra dat hulle sterk moet wees, by hulle beginsels moet bly en die werk van die Here met blydskap moet doen. Indien hulle dit regkry, was hulle harde werk nie verniet nie. God sien dit raak en sal hulle daarvoor seën. Baie keer voel dit vir ons dat die werk wat ons vir God hier op aarde doen, nie waardeer word nie. Ons stel die voorbeeld en vertel vir ander van die Here, maar ons sien nie hoe God se koninkryk uitbrei nie. Daaroor hoef ek en jy nie bekommerd te wees nie. Ons moet net aanhou werk. God self sal mense na hom toe bring en sy koninkryk op aarde laat groei. Moet net nooit moed verloor nie. Die Here sal help. Kom ons bid saam. Vandag wil ek bid, Here, soos dit in die Onse Vader staan. Laat U koninkryk kom. Amen.